Nelly, het jy al 'n plan waarvolgens jy bou? Wat bedoel jy ek moet 'n plan hê? 'n Getekende plan op papier. Op so 'n plan beplan jy hoe groot die huisie gaan wees en waar jy die mure gaan bou en waar jy die vensters en deure moet insit. Jy moet ook kan sien waar elke kamer moet wees. Buitendien kan jy nie sommer 'n klomp stene op mekaar stapel nie. Jy moet eers fondamente grawe waarop die mure gebou moet word. Die stene moet ook met sement aan mekaar vasgehou word. Miau, miau. Veertjies, maar jy's darem baie slim. Waar het jy dit alles geleer? Ek het een keer in 'n boom gesit en kyk hoe mense 'n huis bou. Begin met die fondament, stewig gegooi met sement, grond vir die vloer, gestamp dat dit nie kan roer, bedek met gladde sement. Vloere moet gelyk wees, maak dit heeltemal plat, sonder 'n enkele gat. Nou gaan ons die mure bou met sement en stene, sit vensters in, sit deure.